wil vandag met jou gesels, dat jy verseker kan weet, dat as die wêreld en jou lewe die mekaar lyk, en jy angstig raak, want dit voel of alles uit mekaar val, moet jy weet dat God is in beheer, en hy bly in beheer. Die volgende teksvers sê in Psalm 66 vers 7, en hy praat hier oor God, hy wat ewig heers, deur sy mag, wie sy oor die nasies deur kyk, hardkoppig is, moet hulself nie verhef nie. Is dit nie mooi nie? Hy wat ewig heers, met sy mag. So, die tekstvers laat ons verstaan, dat God is in beheer, want hy regeer met sy mag. Niemand en niks kan hom laat verander of sy planne laat verander of hom onkant vang nie, want hy bly in beheer. En daai versekering moet jy in jou hart vasmaak dat God altyd in beheer is. Al gebeur wat met jou, en ons weet God is in beheer, maak dit ons dat ons nie paniekerig raak nie. Want soveel mense, wanneer dinge uit plek uitval of so voel vir hulle, raak paniekerig, angstbevange en voel dat God slip hulle deur sy vingers, maar dit is nie so nie. Alles wat gebeur in ons lewens het 'n plan, het 'n doel, en God word nie onkant gevang deur dinge wat in hierdie wêreld gebeur of selfs in my lewe nie. Want hy laat alles toe sodat ek en jy gevorm kan word en geskaaf kan word om beter mense, beter kinders van God te wees. So, God bly in beheer. En die ding is, omdat God in beheer is, maak dit my veilig voel, omdat niks buiten sy wil gebeur nie. So dit gee vir my dan dus innerlike vrede, wat alle verstand te boven gaan. En dit is die geheim van Christenskap, want ons allemaal word blootgestel aan dieselfde uitdagings. Ons allemaal het dieselfde moeilikheid. Ons allemaal moet net so hard probeer, net so hard werk, om sekere dinge te kan hê en te kan kry. Maar omdat God in beheer is, en ons glo hy is in beheer, en ons weet hy is in beheer, bring dit innerlike vrede, wat ander mense nie het nie. As hulle nie God het nie, het hulle nie innerlike vrede nie. So hulle is gedurig onseker, gedurig weet nie wat hy kan doen nie, maar ons weet waartoe ons op pad is. Ons weet waarvandaan ons krag kom. Ons weet dat ons nie alleen is nie. En dit bring vir ons vrede in ons huidige situasies. Dit bring vir ons vrede in ons gemoed om hierdie lewe aan te pak, want God is in beheer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet, U is in beheer. Maak nie saak wat gebeur nie. U bly getrou en betrokke in ons lewens. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.